Vandag is woensdag 28 Februarie. En welkom by ons luistermeditasie tydens lydenstyd. Ons lees vandag uit Romeine 4 vers 13 tot 25 vanuit die 2020 vertaling. Ek nooi nou om in die volgende oomblik tot rus te kom by die Here. In ons tweede week van lydenstyd nooi ek jou uit om nou die tweede kers van die 7 uit te doof. Raak oomblik stil by die kersen. Dink na oor wat dit beteken dat Jesus Christus die lig vir hierdie wêreld is. En dat ons in beurt ook sy ligdraers is. Jy is God se ligdraer. En Christus Jesus is die lig vir die wêreld. Wat beteken hierdie vir jou? Dink gerus hieroor na en gesels met die Here in die volgende paar oomblikke hieroor. Luister nou saam na die volgende lied, Light of the World, by Mark Haynes. Romeine 4 vers 13. Die belofte dat hy die wêreld as erfdeel sou ontvang, het nie deur die wet na Abraham of sy nageslag gekom nie, maar deur die geregtigheid van die geloof. Immers, as mense op grond van die wet erfgename is, het die geloof betekenisloos geword en die belofte sy krag verloor. Dit is toch die wet wat toorn meebring, maar waar daar geen wet is nie, is daar ook geen oortreding nie. Daarom het die belofte op geloof berus, sodat dit volgens genade kon vaststaan vir Abraham se hele nageslag, nie net vir hulle wat op grond van die wet leef nie,
maar ook vir hulle wat op grond van Abraham se geloof leef. Hy is ons almal se vader, soos dit daar geskryf staan. Ek het jou die vader van baie nasies gemaak. Dit was hy in die oë van die God in wie hy geglo het, wat die dooies lewend maak, en dit wat nog nie bestaan nie, tot bestaan roep. Hy het in alle verwagting in bly hoop, en geglo dat hy die vader van baie nasies sal word. Soos gesê is, so sal jou nageslag wees. Sy geloof het nie verswak nie, al het hy besef dat sy eie liggaam reeds so te sê dood was. Hy was reeds ongeveer 100 jaar oud, en dat Sara se moederskoot ook reeds dood was. Met die belofte van God in gedagte, het hy nie in ongeloof verval en begin twyfel nie. Trouwens, hy het sterker geword in die geloof, en het die eer aan God gegee. Hy was vas daarvan oortuig, dat God dit wat hy beloof het, ook kan doen. Daarom is dit vir hom as regverdiging gereken, dat dit vir hom as regverdiging gereken is, is nie net ter wille van hom opgeskryf nie, maar ook ter wille van ons, vir wie dit toegereken sal word. Ons wat glo in hom wat Jesus, ons Here, uit die dood opgewek het, hy is ter wille van ons oortredings opgelewer en ter wille van ons regverdigmaking opgewek. Ek nooi in hierdie volgende oomblik om vandag se teks Romeine 4 vers 13 tot 25 nog 'n slag te lees. Daar's baie wat gesê word, maar ek wil jou nooi om stil te staan by die een ding wat met jou kom resoneer het. Lees gerus weer en staan 'n tydjie stil by dit wat vir jou uitgestaan het. Geloof en beloftes en vertroue. Dit gaan maar als hand aan hand. Met verwysing na vandag se teks. Hoe daag die voorbeeld van Abraham se geloof jou verstaan van God se beloftes in jou eie lewe uit? Paulus kom sê vir ons so mooi om hoop te hê te midde van hindernisse. In hierdie gedeelte beklemtoon Paulus Abraham se onwrikbare hoop in God se belofte. Ten spyte van onmoontlike dinge. Hy herken ook wel dat ons glo in 'n God wat spesialiseer in onmoontlike en moeilike situasies.
Hoe het jy hoop in Godse beloftes behou gedurende moeilike tye in jou lewe? Dink terug hieroor en gesels met die Here oor dit. God bly getrou. Woorde wat ons baie maklik sê, maar moeilik glo. Oorweeg Paulus se klem op God se getrouheid om sy beloftes te vervul, soos dit hierso gedemonstreer word in die lewe van Abraham. Hoe versterk ervarings van God se getrouheid jou vertroue dat God vir jou 'n plan en 'n toekoms het? Met ander woorde, as jy terugdink aan die kere toe God getrou was in die verlede, hoe denk jy nou oor jou toekoms? Heilige Here, wanneer ons huil, mag ons nie huil soos mense sonder hoop nie. Here, wanneer ons hindernisse ervaar, help ons om ons geloof en ons hoop in U sterk te hou. Dankie dat ons U kan vertrou, dat U ons nie sal laat gaan nie. Here, lei ons, behoed en bewaar ons, en gebruik ons, Here, hier op aarde om U koninkryk te bou. Mag ons bly vashou aan ons geloof en dat ons weet ons deel van U groot erfborsie is. Dankie dat ons kan leef in die goedheid en die vertroue. In Jesus naam alleen. Amen.